aantrek en seker maak al hulle goeder soos altyd reg. En wat kry ek vir Moedersdag? Pink pap en geen dankie. Wat is dit? Dis 'n airfryer. Geen huishouding of vriendegroep kan dis sonder 'n airfryer wees nie. Jy weet jy iemand was in affies. Hy sê dit vir jou. So ook met 'n airfryer. As jy een het, moet jy dit vir almal kan sê. Kyk nou maar vir buurman hoe loop hy die laaste tyd. Dit trol rond en verkondig vir almal hy het 'n 7 liter airfryer. OK, en wat maak ook nou as in die airfryer? Net wat jy wil. Noem dit en hy doen dit. Forget about the braai. Let's air fry. Varesburg, jou oupa draai sy graf om as hy jou nou moet hoor. Nee, hy gaan nie. Hy gaan damn trots wees om te weet ons beweeg deur die ranks. Jy kry lower class, middle class, upper class en dan kry jy nou ons air fryer class. Ek weet nie so lank van daai storie nie. Luister, soek jy pink pap vir Moedersdag of soek jy air fryer? 'N air fryer. Dankie liefde, ek waardeer. Jy weet wat dit beteken, hè? Jy is off the hook. Sommige wag vir my in die kamer. Nou, dis wat ek wil hoor. Ek kon net eers oogdruppels kry. Vir wat tog al? Hierdie ouetjie in my broek. Hy 3 maande laas enige aksie gesien. Ons doen dit as liefde. Baby, ek voel jou beat. Dis liefde met stop en skiet. Jy is my beauty and that's your beast. Ons ook gesê baie dankie aan al ons borg op die QMAN page. Indien jy meer inligting oor hierdie besighede soek, besoek asseblief die caption in elke video. Thank you.